Goed, graad 10 toerisme. Voordat ons begin, wil ek gou vir jou net 'n boodskap gee van my af en ook van juffrou Sylvie af wat in beheer is van die departement. Ons sê baie dankie vir julle wat so hard werk met die online klasse. Ons waardeer regtig julle harde werk. Maar ons tel op met die views van YouTube dat daar die afgelope tyd minder kinders is wat glad nie werk nie. Ek en juffrou het nou gepraat, as jou vakonderwyser en jou vakhoof, en net omdat ons vir jou omgee, julle gaan al hierdie aanlyn werk moet doen. Die assesseringsopdragte wat volg handel oor hierdie aanlyn lesse. Hierdie opdragte word gemerk en dit tel vir jou rapport. Ons gaan nie hierdie werk in die klas kan herhaal nie, want daar is nie tyd daarvoor nie, ons het ander werk wat in die klas gedoen moet word. Ons as juffrouens spandeer regtig baie lank ure en ure om hierdie video's vir jou voor te berei. So, 'n manier om jou waardering te wys is om die video's te kyk en jou werk te doen. Ons weet daar's 'n paar kinders wat nie data het nie, maar ek is seker daarvan jy kan die werk by jou maats kry nadat hulle dit afgeskryf het op WhatsApp deur 'n foto. Ek is seker daarvan jy is op een of ander graad 10 groep iewers waar jy juffrou Heran kan vra om vir my 'n boodskap te gee en sê jy sukkel om die werk te kry, dan help ek jou en ek maak 'n plan vir jou. Maar jy kan nie net agteroor sit en niks doen nie graad 10. So ek vra mooi dat jy asseblief jou werk inhaal. Die meerderheid van julle het data, so daar's nie 'n verskoning dat jy nie jou werk kan doen nie. As jy 'n probleem het, asseblief kom in kontak met my dat ek jou kan help. Kry al jou werk asseblief op datum. Ons moet mekaar ondersteun en ondersteuning werk twee kante toe. Weer eens baie dankie vir die wat so pragtig saamwerk. Dan kan jy vandag 'n opskrif skryf: Noord-Kaap besienswaardighede. Jy moet asseblief vir my die oranje pijltjies afskryf. So, dis Suid-Afrika se grootste provinsie met die minste inwoners. Dis omring deur provinsiale grens van die Noordwes, Vrystaat, Oos-Kaap en Wes-Kaap. Dis bekend vir die diamantbedryf en die Namakwa-landse lenteblomme. Dit bestaan uit woestynstreke met groener landskappe langs die Oranje rivier en 'n deel internasionale grense met Namibië en Botswana. Dan moet jy hierdie ook neerskryf. Die hoofstad is Kimberley, lughawens is Kimberley en Upington, hawens is Port Nolloth, tale Afrikaans, Setswana en Khoza, en klimaat, daar sporadiese somerreënval met warm dae en koue winters. Skryf dit neer asseblief. Dan toerisme in die provinsie. Hierdie hoef jy nie neer te skryf, dit is net vir interessantheid. So, ouderdom 25 tot 44 jaar, geslag 58% manlik, 42% vroulik, rede vir die besoek is maar besoeke aan vriende en familie en vir geloofsake. Inkomste groep is middel tot hoog. Vervoer, persoonlike motor. Akkommodasie is familie, vriende en hotelle waar die gaste dan bly. Die tradisionele kultuurgroep is die Khoisan. Dis maar net vir interessantheid, jy hoef dit nie te skryf nie. Hierdie hoef jy ook nie te skryf nie, die provinsiale departement van die Noord-Kaap, dit lyk maar net so hulle embleem. Jy hoef ook nie hierdie neer te skryf nie, hulle provinsiale toerisme owerheid. Hier is ook maar net vir interessantheid, dis 'n kaart van die Noord-Kaap. Jy kan sien die Groen Kalahari, die Kalahari, Diamantvelde, Karoo en Namakwa gedeelte. Dan weet jy, jy kan skryf, Noord-Kaap stel uit by toerisme en Indaba wat jaarliks in KwaZulu-Natal gehou word en jy weet nou al, as ons praat van die Indaba, Africa's Top Travel Show, is een van die grootste reisbedryfskoue in Suid-Afrika en al die provinsies saai daar uit of stel daar uit. Hier is maar net vir interessantheid. Kimberley, the city that sparkles. Hoekom dink jy verwys hulle na Kimberley as the city that sparkles? Dan moet jy vir my skryf nommer 1. Kimberley se groot gat en die myn museum. Jy moet skryf die museum, 48 gerestoreerde geboue wat uitbeeld hoe Kimberley gelyk het tydens die diamantstormloop. Die eerste diamant wat hier gevind is, Eureka, 21,25 karaat en dit kan ook hier gesien word.
Hier is maar net vir interessantheid. Toeriste wat inkomste bring na die dorp toe. Dis maar net hoe die dorpie lyk. Skryf neer groot gat, oorblyfsel van die Kimberley myn, grootste mensgemaakte gat in die wêreld, 215 meter diep, 1.6 kilometer wyd. Skryf ook neer besienswaardighede by die groot gat en die museum. Jy kan 'n toer van die myn doen, daar's 'n uitstalsentrum en daar's 'n platform wat jy oploop en dan kyk jy uit oor Kimberley se gat. Ek sal nou vir jou prentjies wys. So hier is die platform wat hulle van praat. En daar is Kimberley se gat. Dan moet jy skryf nommer 2, Witsand Natuurreservaat. Skryf neer die brullende witsandduine van die Witsand Natuurreservaat, se natuurwonder wat tussen September en April plaasvind. Die park is die tuiste van verskeie wild en 170 voëlspesies. Skryf daai vir my neer asseblief. Hierdie moet jy ook neerskryf, die naam brulsand kom van die bromgeluid wat sandkorrels maak as hulle teen mekaar skuur. Dit gebeur as dit baie warm en droog is. Dit is in die somer die beste tyd om na die brulsand te luister. Nommer 3 moet jy neerskryf, Namakwalandse lengte blomme. Skryf neer, die blomme is op hulle mooiste, op warm dae, windlose dae, Augustus en September tussen 11 uur en 4 uur. Skryf neer, meer as 3500 plantspesies. Toeriste kan self deur die blomme rondry of dit kan op 'n georganiseerde blommetoer gaan. Dan nommer 4, SALT, Suid-Afrikaanse Groot Teleskoop. En hierdie is hoe die teleskoop lyk. Skryf neer South African Largest Telescope, waarvoor SALT staan en dis geleë naby Sutherland. Skryf neer, dis die grootste teleskoop in die suidelike halfrond, 18 km buite Sutherland. Dit kan ver af sterre en sterrestelsels sien wat nie met die blote oog sigbaar is nie. Dit is 'n miljard keer te klein om met die blote oog te sien. Jy moet dit vir my alles neerskryf asseblief. En dan die volgende skyfies is net vir interessantheid. Dis soos 'n toets jou kennis oor die Noord-Kaap wat ons nou net gedoen het. Jy kan rustig daardeur gaan, beantwoord dit maar net sommer net so vir jouself. Terwyl jy gesels of wat ook al, jy hoef dit nie neer te skryf nie. So kom ons kyk, wat kan jy onthou?